die meisie in Boskerk, maar hy sê, hy sê net so lig, hy het bestel van hy, wat is hy? Ja, take a look. Vir al sy customers, elke keer wat sê, hy is swaar, hy so default die bak het jou daar. Hy sê hy raak kenne dit by my kinders gebring het. Hy sê ek trof op 'n baby wat nou maar braai jou. Hy swaar. Hy sê my kaart, sorry, hy sê kaart, hy sê my swaar. Hoor dit, hy sê ja. Luister FM.